Welkom bij Oordenking. Dit is vrijdag, is die einde van die jaar. Jy is deur hierdie jaar 2017 en miskien het hy soos 'n berg voor jou gelê. Wel, hy is voorbij en miskien het jy uitgesien na hom. Hy is weer voorbij en daar is weer iets wat ons nou kan uitsien in die toekoms. Nou, ons is bezig met spreke en bietjie harder vers so om die jaar mee af te sluit, maar ek denk iets baie waardevols en baie wysheid wat ons kan indra, wat 2018 net soveel beter vir my en jou kan maak. Spreuke 16 vers 18 sê, hoogmoed leidt tot ondergang, hooghartigheid kom net voor die val. Misschien was 2017 jouw beste jaar ooit en jij sit om tafels met familie en vrienden en jij vertel vir hulle hoe goed jij gedoen het, hoe goed het gegaan het, die besluiten wat jij geneem het en wat hierdie vers ons net so bietjie terugroep en sê, okay, stop die lorie, stadig oor die klippe, moenie hoogmoedig raak nie. Moenie nou weer tot de val kom as gevolg hiervan nie. God het jou geseën, God het vir jou wysheid gegee, die Heilige Gees het jou dag na dag gelei en besluit, alhoewel jy dink, dis ek en jy wat hierdie goeie dinge gedoen het, en jy moet nie skaam voel oor die suksesse wat jy bereik het, die sondes wat jy verbreek het, en daai goed, en dis goed om oor te praat, maar weet, ons krag kom van die Here af, ons krag kom altyd van hom af, en dis wat hierdie vers ons voorwaarskie sê, moet asseblief nie hoogmoedig raak, want die oomblik as jy hoogmoedig is, gaan jy val, en daai hartseer en daai pyn wil ons allemaal spaar. So weer eens kom God vandag en met liefde geef ons een vers, maar bietjie meer ferm. En sê, kinders van God, dis al waarop jy kan roem en wanneer jy besef jy is een kind van God, wil jy nie eers al oorbreek nie. Jy is net so trots om deel te wees van hierdie familie en jy doen het op 'n ander manier as wat mense oor aardse goed roem. So vandag, tel bietjie jou woorde, luister bietjie hoe jy praat, vra miskien jou man, jou vrou, jou kinders. Wanneer ek praat, hoe klink het? Klink ek hoogmoedig of kry God die eer as ek praat? Sterkte daarmee en lekker dag verder, kom ons bid saam. Here, dankie dat jy ons op 'n verre, maar toch so liefdevolle manier net kom terechtwys en sê, ek het jou deur hierdie jaar gedra, maar weet, dis my krag, dis my wysheid, dis my insig en my voorsiening. Moet asseblief nie net gaan sê, dis jy nie. Moenie dink dis jy wat het gedoen het nie, want dit gaan jy gaan tot 'n val kom en op jou eie krag staat maak. Dankie dat jy ons kom waarsku op so 'n mooi liefdevolle manier. Here, en wanneer ons het in mekaar se woorde en se gesprekke hoor, mag ons ook die vrymoedigheid hê om mekaar op 'n liefdevolle manier daaroor aan te spreek en te sê, pas op, net voor hoogmoed kom jy val. Dankie dat jy ons vandag weer hierdie wysheid kom leer. Prys en ek eer en ek dankie in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het, dankie dat jy hierdie jaar by ons ingeskakel het, môre kuier ons nog vir oulaas vir hierdie jaar saam en mag jy wanneer jy roem oor die suksesse en dit waar God jou geseën het, mag jy sy naam verheerlik daardeur. Tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie, sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.